Vandag se avontuur is vakansie. Onthou julle verlede week het Henko mos die Bybeltjie gevat toe die tannie die Bybeltjie vir Estie wou terugvat. Kom ons lees. Henko se pa gee vir hom die Bybeltjie terug net toe sy sissie Danika wat nou 8 jaar oud is by die voordeur ingehardloop kom. Henko, die water loop al in die straat. Henko sit die Bybeltjie op die eetkamertafel neer en storm uit. O, jete, ek het skoon van die water vergeet. Henko vergeet altyd die water, pa. Pa moet met hom raas, want my juffrou sê, 'n mens moenie met water mors nie, dit raak al minderder en minderder. Net minder, Danika, nie minderder nie, lag haar pa oom Bram. Toe maar, dis nie nodig dat ek met hom raas nie. Hy het self groot genoeg geskrik. Ek is jammer, pa. Henko kom staan langs sy pa. Hy het 'n modderstreep oor sy wang. Ek het skoon vergeet van die water toe die tannie vir my die Bybeltjie gebring het. Nou is Danika baie nuuskierig. Wat se Bybeltjie het jy gekry, Henko? Henko tel die Bybeltjie van die tafel af op en wys vir haar. Ag, maar dis te dierbaar. Ek het nog nooit so mooi Bybeltjie gesien nie. Het pa al so een gesien? Danika vryf met haar hand oor die leeromslag. Oom Bram skud sy kop. Ek het al sulke klein Bybeltjies gesien, maar hierdie een is regtig besonders. Dink pa, die tuin is nat genoeg totdat ons terugkom van vakansie af, wil Henko weet. Ek het vir oom Willem gevra om dit net so eenmaal weer te kom nat maak terwyl ons weg is, stel oom Bram vir Henko gerus. Waar is ma en Dylan, pa? Danika sit die Bybeltjie op die tafel neer. Dylan is haar en Henko se boetie van 6 jaar. O, hulle het vir oom Willem, tannie Elserie, Kobus, Adel en Leanne kos gevat. Ai pa, ek voel so jammer vir hulle. Henko lyk baie hartseer. Sal die diewe nie ma se motor en al ons goed kom vat, soos oom Willem hulle sin as ons met vakansie is nie, papa? Vra Danika bekommerd. Ek is ook maar bekommerd, my kind, maar ons kan nie dat ons lewe gaan stilstaan nie. Kom, papa, lees vir julle uit hierdie oulike klein Bybeltjie wat sê Dawid in Psalm 127. As die Here die huis nie bou nie, soeg die wat daaraan bou te vergeefs. As die Here die stad nie beskerm nie, waak die wat dit beskerm te vergeefs. Pa, ek verstaan nie, hoekom het die Here dan nie oom Willem hulle se besittings beskerm nie? Daar's 'n diep frons tussen Henko se mooi bruin oë. Dit kan ek jou nie antwoord nie, Henko. Die Here laat partymal dinge hier op aarde toe om van ons beter mense te maak. Eendag sal ons alles weet. Die lewe is vir my soos een van mamma se tapisseries wat sy so mooi borduur. Wanneer 'n mens na die verkeerde kant kyk, is daar net los drade en dit lyk glad nie mooi nie. Maar wanneer dit omgedraai word, is daar hierdie pragtige prent en alles pas in mekaar. 1 Korintiërs 13 vers 12 sê dit so pragtig. En oom Bram maak die Bybeltjie weer oop en lees. Nou kyk ons nog in 'n dowwe spieël en sien 'n raaiselagtige beeld. Maar eendag sal ons alles sien soos dit werklik is. Nou ken ek net gedeeltelik, maar eendag sal ek ten volle ken soos God my ten volle ken. Maatjies, 'n tapisserie is 'n groot stuk materiaal met gaatjies waarop 'n prentjie geteken is en wat dan met 'n naald en allerlei mooi kleure wol uitgewerk word. Wanneer dit voltooi is, word dit teen die muur opgehang as 'n versiering. Hulle ma en Dylan kom by die deur in. Hulle pa staan dadelik nader. Hoe gaan dit daar? Hy vat die leebakke by haar en dra dit kombuis toe. Hulle ma gaan sit moeg. Ai, dis maar 'n vreeslike ding wat met hulle gebeur het. Ons kan maar net vir hulle bid. Kobus, Adel en Leanne is so teleurgestel dat hulle nie meer met vakansie sal kan gaan nie. Is daar nie iets wat ons kan doen nie, mamma? Wil Danika hartseer weet. Weet jy, ek en Dylan het langs die pad besluit dat ons hulle kersgeskenke moet toedraai en dit môre by hulle gaan aflaai. Die skool kom ons vroeër uit omdat dit sluit en ons ry sommer dan al see toe. Dylan spring op en af en klap sy handjies. Jippie, ons gaan see toe. Dis 'n goeie idee. Oom Bram gee vir tannie Jolanda 'n drukkie.
Ek en Dylan gaan nou die gou-gou die geskenke toedraai, dan ry julle drie weer om die laaste goedjies te kry en brandstof in te gooi. Bring net vir my julle geskenkies wat julle vir hulle gekoop het. Henko en Danika bring elkeen 'n sakkie met geskenkies en pak dit op die tafel uit. Ma moet maar besluit vir wie die geskenke is. Ek het sommer net gekoop wat vir my mooi was. Tata ma, tata Dylan. Ag, bring vir my lekkertjie saam asseblief. Dylan gaan sit by die eetkamertafel en begin na die geskenke kyk. Oom Bram en Danika groet ook en sluit die deur agter hulle. Ma, roep Dylan opgewonde uit. Kyk net die mooi Bybeltjie. Dis pragtig. Hulle sal dit nou baie waardeer. Kom ons draai dit toe en gee dit vir die hele gesin. Dylan se ma vat die Bybeltjie by hom. Ag ma, lees eers vir my so 'n stukkie voordat dit toegedraai word. Dylan vryf nog vir oulaas met sy handjie oor die leeromslag. Sy ma glimlag en maak die Bybeltjie oop. Ek sal vir jou 'n stukkie van my gunsteling gedeelte lees. Hoor net hoe pragtig beskryf 1 Korintiërs 13 vers 4 die liefde. Die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik, dis nie afgunstig nie, is nie grootpraterig nie, is nie verwaand nie. En dan vers 7, dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Tannie Jolanda maak die Bybeltjie toe en begin om dit in geskenkpapier toe te draai. Ma, is die liefde soos 'n ma wat sommer net alles vergewe? Sy ma lag en vryf oor sy handjie. Dankie my kind, dis die mooiste kompliment wat iemand my nog gegee het. Dylan se oogies rek groot. Wat is 'n kompliment, ma? 'n Kompliment, verduidelik sy ma geduldig, is wanneer 'n mens iets moois vir iemand anders sê en dit bedoel. Dylan lag lekker. Ma is die mooiste ma. Ag en dis net so 'n mooi kompliment. Jy moet onthou om volgende jaar as jy in die skool is net sulke mooi komplimente vir jou juffrou te gee. Elke mens het mooi komplimente nodig. Dit laat 'n mens voel dat jy iets besonders is. En jy's die liefste seentjie en mamma sê elke dag dankie vir Jesus vir my pragtige kinders en man. Die volgende dag is die opgewondenheid groot in die huis. Almal moes 'n uur vroeër opstaan om die motor te pak vir vakansie. Hoe gaan ons dan nou by die skool kom, pa? Die motor is so vol gepak. Hulle maak hom by die voordeur uit en hou haar motorsleutels in die lug. Ek het ook mos 'n motor. En Kobus, hulle het nou niks. Henko klink sommer baie ontevrede. Sy ma kom na hom toe en gee hom 'n drukkie. Dankie dat jy my daaraan herinner het, my kind. Ek gaan my motor by hulle los vir die vakansie. Dan behoort die versekering al uit te betaal en dan het hulle weer hulle eie motor. Toe hulle die middag met albei hulle motors voor die Fourie se woning stilhou, kom oom Willem, tannie Elserie, Kobus, Adel en Leanne hulle tegemoet gestap. Gaan julle nou soos bruid en bruidegom met twee motors met vakansie? Wil oom Willem weet. Mamma hou haar motorsleutels uit na oom Willem. Ek wou net kom hoor of ek nie my motor hier by julle kan laat bly vir die vakansie nie. En ek sal dit ook baie waardeer as julle daarom elke dag daarmee kan ry, sodat die battery nie pap word nie. Oom Willem gee vir tannie Jolanda 'n drukkie en vee dan oor sy oë asof daar lastige trane is. Tannie Elserie huil openlik. Die drie kinders lyk baie ongemaklik. Henko duik sommer vinnig in die motor en haal die geskenke daaruit. Kyk, ek is Kersvader. Kan ek dit sommer in die huis neersit, tannie? Tannie Elserie knik met haar kop en Henko gaan binne. Hy kom sommer gou weer uit. Julle is die wonderlikste vriende wat 'n mens kan hê. Oom Willem se stem is sommer so grof van die hartseer. Tannie Elserie, Kobus, Adel en Leanne kom gee hulle elkeen 'n drukkie en bedank hulle vir die geskenke. Oom Bram sug diep en druk oom Willem se skouer. Glo net my vriend, glo net. Dis al hoe julle hier gaan deurkom. Almal groet en toe oom Bram en sy gesin in die straat afry, stap die Fourie gesin stadig terug huis toe. Ai, ek wens darm dit was ons wat nou gery het om vakansie te gaan hou. Adel klink baie hartseer. Kom ons hou vroeg Kersfees en maak ons geskenke oop. Dit behoort ons op te beheer. Jippie! Kom dit uit drie kindermondjies. Daar's 'n Kersfeeskoek ook. Kom dit opgewonde van Leanne. Ek het die lekkertjies en koeldrank ook gesien, roep Adel oor haar skouer.
Toe die gesin aansit om die eetkamertafel wat kreun onder die geskenke en eetgoed, staan oom Willem op. Kom ons sê eers dankie vir ons vriende en dat ons 'n wonderlike vakansie gaan hê, al is dit nou ook by die huis. Nadat hulle gebid het, begin Kobus die geskenke uitdeel. Hierdie een is vir die Fourie gesin. Kom ons maak dit eerste oop, mama. Hy hou die geskenk na haar toe uit. Tannie Elsie die maak dit oop. Dis die pragtigste klein Bybeltjie. Almal buig vooroor om beter te kan sien en streel oor die mooi leeromslag. Oom Willem maak keel skoon. Kom ek lees eers vir ons 'n stukkie daaruit voordat ons verder geskenke oopmaak. Hy maak die Bybeltjie oop. Kom ek lees vir ons uit Psalm 31 vers 24 en 25. Betuig julle liefde vir hom, julle almal wat die guns van die Here geniet. Die Here beskerm die wat aan hom getrou is, maar die wat teen hom opstandig is, straf hy swaar. Wees te sterk en hou goeie moed, julle almal wat julle vertroue in die Here stel. Tannie Elsie die begin met haar mooi stem te sing, terwyl die res van die gesin by haar inval. Ek wil die Here loof, ek wil die Here loof, met my hele hart wil ek u loof. Maatjies vra vir mama of papa om vir jou 1 Korintiërs 13 van die liefde in jou eie Bybel te lees en wees dankbaar vir al die liefde wat jy ontvang. Vou julle handjies saam en dan bid ons. Dankie Jesus dat u ons liefhet. Dankie vir die liefde van papa, mama, boetie en sussie, oupas en oumas en vriende. Amen.